van die Here. Het u gekom met 'n verwagting in die hart. Amen. Prys die naam van die Here. En kry ons weer daardie geleentheid om aan die nagmaalstafel aan te sit. Die rots van die eeue, Jesus Christus. Glory. Kom ons staan net so, ons buig die hoofde. Ons hemelse Vader, wat 'n voorreg om vanmôre weer hier te vergader. Here, U is welkom in ons midde. Kom in al U volheid, kom in al U krag, Here. Vader, seën ieder en elkeen van ons hier vanmôre. Seën ons sonndagskoolpersoneel, ons jong mense daar in die sonndagskool, Vader, ons musiekspan, die prediking, gee net, Here, dat alles sal strek tot eer en verheerliking van U groot en heilige naam. U ken elke behoefte vanmôre. U ken elke hartseer. Vader, en ek bid vanmôre vir ieder en elkeen hier teenwoordig. Vir elke aanlyn kyker wat vanmôre na U smag, Here. En vanmôre U hulp en U liefde nodig het. En vra ek, Here, dat U deur die goeie teenheid en U genade dit ryklik vir elkeen van ons sal gee. Want Here, U sê as ons bid, sal U vir ons ver meer gee as wat ons kan bid en vra. En daarom bid ons vanmôre deur U genade, Here, dat U vir ons in U rykdom sal gee volgens ons verlange. Here, gee ook dat die woord lewend sal wees vanmôre. Gee dat die Heilige Gees by elkeen van ons sal stil staan en dat U woord lewend sal wees. Vader, leer en lei ons in Christus Jesus naam. Amen. Amen. Mag ek sien wie's almal besoekers vanmôre hier by ons? Net die hand vir my opsteek. Mag die Here ook vanmôre gee dat u sal ontvang. Dat u die liefde van Christus sal ervaar en dat hierdie vir jou 'n tuiste sal word waar jy die Here kan dien en sy naam verheerlik. Ons gaan dan tydens die sing van die eerste lied sal ons dan die kollekte bord by u ombring. Die Here sê dat hy elke blymoedige gewer ryklik sal seën. Daarom is dit belangrik vir daardie offerande, daardie tiende wat jy in daardie bakkie gooi, om daaroor te bid. Dan weet jy ons God kan vermenigvuldig ver bo wat ons graag sou wou hê. Dan gaan ons ook die Here nou loof en prys, met ons lofprys en ons aanbidding. Die sonndagskool kan reeds agter toe gaan. Dis die sonndagskool afsluiting vanmôre. Hulle deel wat hulle wil doen daar agter en dan sal ons die kinders en die onderwysers laat roep na die lofprys en die aanbidding om dan ook die nagmaal saam met die ouers te gebruik. Goed, baie dankie vir die skap. Dankie vir. Goeiemôre gemeente. Wonderlik om die huis van die Here te wees. Amen. God is goed. En al die dan. God is goed. Kom ons gee vir die Here 'n lofoffer. Amen. Kom ons laat dit saam. Laat ons gereed wees vir die een wat kom. Jesus, my God.
Oh, yeah.
Oh,
Halleluja. Ons loof en ons prys U vanmôre, Here. Och, dit is lekker om die Here te dien. Weet julle, ken julle die liefdestale? Baie van julle het seker al die boek gelees oor die liefdestale. En staan ek dan net in my gedagtes, terwyl ek die Here bid, want vanmôre bestaan hierdie ou liggaam weer krank op. En elke gebrug in hierdie liggaam is in pyn. En kom die gedagte by my op dat net soos ons liefdestale, jy sien partymal se liefdestaal, party mense se liefdestaal is byvoorbeeld geskenkies, ander sin weer is opbouende woorde. En 'n mens kom baie vinnig agter as jy oplet dat jou maat, wat jou maat se nood of jou maat se liefdestaal is. Want jy sien as jou liefdestaal opbouende woorde is, dan sal jy opbouende woorde spreek, want dit is waarna jy self smag. En vanmôre smag ek daarna dat die Here my sal aanraak, want hy sê as ons siek is, moet ons na die ouderlinge toe kom, die ouderlinge moet ons seënend salf, en die Here sal ons genees. En net soos die liefdestale wil ek vanmôre, die krankes van vanmôre, seënend salf en vir jou bid, omdat dit ook my hartsbegeerte vanmôre is. En wanneer ons liefde vir ons naaste uitgaan, dan ontvang ons ook van die Here daardie liefde in oorvloed. Ek weet nie wie almal vanmôre gebed nodig het nie. Ek weet Johan gaan dit voorbid vanmôre. So Johan, sê asseblief vir my net die voorkant kom staan. Is daar enigiemand anders wat vanmôre bietjie krank voel, gebed nodig het? Dan wil ek jy vra, kom vir my na vore, dat ek jou kan seën en salf en vir jou bid. Daar die operasie
kom ons ek seën jou in die naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Here, so kom ons op oop ook voor U in die môre is, wanneer ons bedruk voel en wanneer dit ek voel dat daar onenigheid is in ons families. En Here, wil ons dat die Naomi en haar familie aan U opdraai, Here. Vader, dat U sal gee dat hulle een sal wees soos ons in Christus Jesus is en dat U daar na daar sal vrede wees in daardie gesin. Dat daar liefde en oorvloed sal wees, Here. En dat elkeen hulle oë gefestig sal hou op ons leidsman, ons verlosser, Jesus Christus. Halleluja. Prys die naam van die Here.
skool vra dat hulle net vir ons asseblief die sonndagskool sal roep dat hulle deurkom en tuis ons julle asseblief die tafel vir ons sal regkry. Ek wil saam lees vanmôre uit Filippense 2. As die skrifgedeelte wat ons wil gebruik ter gedagtenis van ons Jesus Christus. En ek lees hier saam uit Filippense 2 vanaf vers 6 tot 11. En dit is met daardie gedagte wat ons vanmôre kom en die nagmaal dan ook gebruik. Filippense 2 vers 6 sê, hy wat in die gestalte, dit is Jesus Christus, hy wat in die gestalte van God was, het het geen roof geag om aan God gelyk te wees nie, maar het homself ontledig deur die gestalte van 'n dienskneg aan te neem en aan die mens gelyk te word. Daardie wonderlike majesteit wat ons Jesus verlaat het, daardie goddelikheid prysgegee het, om verneder het om 'n mens te word, sodat ons God in hom kon sien. Wat 'n blye gedagte, vers 8, en in gedagte gevind as 'n mens, het hy homself verneder, deur gehoorsaam te word tot die dood toe, ja, die dood van die kruis. En daarom het God hom ook uitermate verhoog, en hom 'n naam gegee bo elke naam, sodat in die naam van Jesus Christus sou buig, elke knie, van die wat in die hemel, en die wat op die aarde, en die wat onder die aarde is. En elke tong sou bely, dat Jesus Christus die Here is, tot heerlikheid van God die Vader. Tot sover geliefdes. Jy sien, en ek sal net nou kom by die momentum, maar hierdie nagmaalstafel gee vir ons daardie geleentheid, om net weer te gaan stilstaan en weer introspeksie te doen van waar ons is in ons verhouding met die Here. En wanneer ons daar die broodjie eet, ons sal onthou dat Jesus se liggaam vir my en jou gebreek was tot vergifnis van sonde. Dat sy bloed vir ons gevloei het tot vergifnis van sonde. En daarom het daardie nag toe Jesus verraai is dat die brood gesteek en nadat hy gedank het, het hy dit gebreek en gesê, neem, eet, dit is my liggaam wat vir jou gebreek word. En so ook na die maaltyd, die beker, en het hy gesê, neem, drink, dit is die Nuwe Testament in my bloed. Doen dit tot my gedagtenis. Weet jy, daar is vir ons 'n heerlike, heerlike oomblik, wanneer ons aan hierdie nagmaalstafel aansit. Jesus Christus is in ons, is om ons, hy is Immanuel, God met ons. En wanneer ons die nagmaal gebruik, is dit 'n heilige oomblik, waar ons in sy teenwoordigheid inkom, waar ons saam met Jesus as te ware hierdie maaltyd gebruik. So vanmôre kan jy met alle vrymoedigheid tot die Here bid, maar die persoonlike gebedjie wat jy vir die Here vra, Here, was my weer in u bloed. Gee my weer nuwe krag. Lei my opnuut deur u Gees, Here, sodat ek daardie sekerheid in my hart kan hê van die teenwoordigheid. Prys die naam van die Here. Kom ons sit net so en ons buig die hoofde. Here, dankie vir hierdie oomblik. Dankie dat ons aan hierdie nagmaalstafel kan aansit tot verheerliking van die groot en heilige naam, dat ons ter gedagtenis van Jesus Christus kan kom en net onthou daardie dierprys wat betaal was, daardie broodjie sy liggaam wat vir ons gebreek is, daardie kelkie sap, ook sy bloed wat vir ons gegiet was, tot vergifnis van sonde. O Here, ons bid vanmôre, was ons weer in die bloed van Jesus. Vergewe ons al ons ongeregtighede. Here, vergewe ons vir daardie nalatsondes. Here, gee dat ons 'n Jesus hart sal hê vir mekaar en mekaar sal lief hê. Dat ons sal vryspreek daar waar ons moet vryspreek. Dat ons restituisie sal gaan doen daar waar restituisie gedoen moet word en dat die naam in dit alles verheerlik word. Amen.
Ons bid dit in Jesus kosbare naam. Amen. Amen. Ek gaan dan vir die musiekspan eerste die geleentheid gee. Dan behoort die sonndagskool hier te wees. En kan hulle dan saam die ouers die nagmaal gebruik. En nadat die sonndagskool klaar is, kan hulle weer terug agter toe beweeg. En dan kan ons blok vir blok weerkom en die nagmaal benuttig. Dankie musiekspan. As daar enig iemand is wat ook graag bedien wil word daar waar jy sit, kan jy net die hand opsteek en thuis Naomi sal dan daar by jy omkom met die nagmaal. Steek maar net jou hand net hoog op, dat thuis hulle julle kan raak sien. Jesus, I am rose green.
Oh,
Loof die Here. Baie dankie musikante. Jy kan die sitplek neem. Weet jy, ek het nou al by die pruilkie, het ook vir hulle genoem, en ek het al by die aandienste genoem. Ek dink ek het in die oggend ook genoem, dat mens geestelike muisneste ook kry. Maar voor ons by die boodskap van vanmôre uitkom, wil ek ook net vanmôre vir my liewe Caroline vra net hier langs my goue kom staan. Straat het Amanda collage van foto's by mekaar gesit. En wie is dit net so pragtig en mooi om te sien dat hoe die klein kindertjies al voor ons groot word. Weet julle, ek glo sy sal daardie foto's waardeer wat ons by mekaar gesit het. Maar dit is vandag Caroline se 21ste verjaarsdag. Weer van kind af vrou en dit onder die Here. Sy die Here lief met alles in haar hart. Sy is 'n sonndagskool onderwyseres. Die kindertjies baie lief haar en wie jy maak vir jou skatte by mekaar in die hemel. Wie hoe die geskenkies gaan die Here eendag vir jou gee. En Caroline, ek wil net vir jou sê, hou goeie moed. Die wêreld en die lewe raak partymal moeilik. Dis waaroor vanmôre se boodskap ook gaan gaan. Maar ek wil vir jou sê baie geluk met jou verjaarsdag. Mag die Here jou ryklik seën. Mag daar vir jou baie gesonde en vreugdevolle jare voorlê. En weet ons is baie lief vir jou en ek hoop jy word bederf vandag. Ek het baie chocolates gekry. Ja, baie dankie. Prys die Here. So by die Sondagskool dan aangaan om daai vangers nog eier te kry. Ek hoop hulle geniet hulle self. Weet jy, soos ek sê, ek wil graag vanmôre getuig. Ons is besig met 'n reeks boodskappe oor momentum. En momentum is so belangrik, want in daardie moeilike swaar tye is dit daardie momentum wat ons as liggaam van Christus sal deurdra. Amen. Jy weet wanneer 'n mens jou krag en spoed begin verloor, jy weet is moeilik om stil te staan en aan die beweeg te kom. Maar sodra jy nou eers as te ware spoed gevang het, dan raak dit makliker. Maar een baie belangrike ding is dat ons momentum in die regte rigting is. Want as jou momentum in die verkeerde rigting is, en natuurlik weet jy wanneer jou momentum op die breë pad is, dan moet jy weet dat wanneer daardie dinge geopenbaar word wat verkeerd is in jou lewe, daar verkeerde momentum is wat nog groter skade gaan veroorsaak. Nou moet jy in daardie moet jy jouself ondersoek. Jesus Christus is ons rots. Amen. En daarom moet ons vanmôre gaan stil staan en weer net bietjie gekyk dat ons momentum in die regte rigting is. Het ons ons sondes bely, het ons weer as te ware vir die Here gesê, Here neem ons by die hand en lei ons. Sodat ons U kan volg. Wie wat doen ons as mense in ons menslike swakheid en dis dis my getuienis, dis my belydenis vanmôre. Pastoor Jaggie het nou vir ons gepraat oor en gepreek uit 1 Timoteus. En weet jy, die Bybel sê dat die een wat 'n oor het, luister. En ons gaan eendag voor die Here staan en verantwoording doen omdat ons gehoor het, maar nie geluister het. En weet jy, daardie teksvers, 1 Timoteus 4 vers 12 het by my huis toe geslaan. Laat niemand jou jonkheid verag nie, maar wees 'n voorbeeld vir die gelowiges in woord, in wandel, in liefde, in gees, in geloof, in reinheid. En weer dadelik kom die Heilige Gees en dit was natuurlik toe ek lekker krank en siek in die bed was en ook aanlyn kon kerk hou. En dadelik kom die Heilige Gees en
en besef ek en voel ek hoe die Here vir my sê dat ons as mens, wanneer ons geseën word, ons daardie seën verkeerd toepas in ons lewe. En my by die Here dadelik in my hart uitstort is, Theo, jy doen goed, jy werk hard. Woensdae sal jy gaan besoeke doen. Donderdag preek jy by die vroueltjie en deel jy die woord met daardie bejaardes, maar ek wil jou graag as voorbeeld by die biduur hê. Amen. En in my stil raak besef ek hoe belangrik dit is. Amen. En maak ek toe daardie belofte en sê, Here, ek weet, daar sal ander tyd, U sal tyd maak vir dit wat Woensdag moet gebeur, maar ek gaan saam die gemeente begin bid. Amen. Amen. En is in daar die voorbeeld, en is in daar die oomblikke waar ons hande vat en saam staan en saam bou aan daar die momente. Amen. Hoekom moet ons dit doen? En dis vanmorgen se skrifgedeelte. Ek gaan vir u saam lees uit 2 Konings 20. Die Here gee vir ons sy woord sodat ons daaruit kan leer. Sodat ons daaruit met wysheid kan optree. En in 2 Konings 20 lees ons, ek gaan kyk hoe die tyd my toelaat en hoeveel ek gaan lees, maar kom ons luister saam. In die dae het Hizkia dodelik siek geword. En Jesaja die seun van Amos die profeet het by hom gekom en vir hom gesê, so spreek die Here. Gee bevel aan jou huis, want jy sal sterwe en nie lewe nie. Nou sien, toe draai hy sy gesig na die muur en hy het gebid tot die Here en gesê, ag Here, dink toch daaraan dat ek voor die aangesig in trou en met 'n volkome hart gewandel het en gedoen het wat goed is in die oë. En Hizkia het bitterlik geween. En Jesaja het in die middelste voorhof nog nie uitgegaan nie of die woord van die Here tot hom gekom en gesê, draai om en sê vir Hizkia, die vors van my volk, so spreek die Here, die God van jou vader David, ek het jou gebed gehoor, ek het jou trane gesien, kyk, ek sal jou gesond maak, halleluja, en op die derde dag sal jy opgaan na die huis van die Here, en ek sal 15 jaar by jou daar voeg, en jou in hierdie stad uit die hand van die koning van Assirië red, en ook hier die stad beskut terwille van my en my knecht David. Verder het Jesaja gesê, bring 'n vye koek, en hulle het dit gaan haal en het op die smere gesit, en hy het gesond geword. Net tot so ver, en hy gaan verder, en hy vra van die Here het teken, en die Here draai die tyd 10 grade terug, as bewys, dat hy in 3 dae gesond sal wees. Prys die naam van die Here. Geliefdes, weet nie wat die natuur van die lewe is, onvoorspelbaar. Is onvoorspelbaar. Hizkia was 'n goeie man. Hy was een van die grootste konings van Juda gewees. Hy het groot dinge vermag. Maar hy was iemand wat bereid was om God te raadpleeg, om God, 'n verhouding met die lewende God te hê en hom na hom toe te draai vir hulp. Amen. God het hom ondenkbaar geseën. Hy was uitermate ryk en geseend gewees met groot rykdom. Jy sien, hy het sy lewe gelei ten beste wat hy geweet het. Maar skielik een dag het alles verander. So in die dae wat het so goed gegaan het met die koning, het hy dodelik siek geword. Dit bring half angs by ons as mens, dat wanneer jy siek word
en dit raak nie beter nie, dit raak net eintlik erger. En dan wonder ek, twyfel ek, maar wie is ons vertroue waarlik in die Here? En die dag toe alles goed gegaan het, het alles vir hom verander. Jy sien, die lewe is onvoorspelbaar, maar God is goed. Die lewe is onvoorspelbaar, maar ons kan op God staat maak. Die lewe is onvoorspelbaar, maar die Here is ons hersteller. Die Here kan en wil jou herstel. God is altyd getrou. Halleluja. Sien my nodig om die huis in orde te hou. Het nodig om die huis te midde van dit alles. Daag die profeet nog steeds op met slegte nuus vir Hizkia, maar hy gee ook vir hom die beste advies. Hy sê vir hom dat hy, so spreek die Here, gee bevel aan jou huis, want hy sal sterwe en nie lewe nie. Dit was slegte nuus. Jy sien, in daardie dae was die woorde van die profeet direkte woorde van God af. Die profeet het met autoriteit gespreek. Hy het gesê, so spreek die Here. En hy gee hom hierdie verskriklike nuus en hy sê vir hom, jy sal sterwe en nie lewe nie. Maar terselfdertyd kom daar die advies en sê hy vir hom, gee bevel aan jou huis. Met ander woorde, hy sê vir hom, kry jou huis in orde voor jy doodgaan. Miskien was daar iets in sy lewe wat nie in orde was nie. Ons kry nie veel inligting daarvan nie, maar die instruksie is gegee om sy huis in orde te kry. Sien, die beste ding wat ons kan doen is, is om seker te maak dat ons huis in orde is. Ek wil julle aanmoedig om jou huis in orde te kry, want ons mag dalk nie so gelukkig wees soos koning Hizkia nie. Ons mag dalk nie daar die tweede kans kry nie. So daarom het ons nodig om 'n heilige lewe te lewe. Daarom het ons nodig om die regte ding te doen en op die nou pad te bly. Lewe 'n lewe wat God elke dag vereer. Amen. Was 'n fantastiese mooi essensiële komponent hier betrokke waar gebed dinge verander het. Versterk jou geloof bietjie en weet, God is 'n waarmaker van sy woord. In hierdie moeilike situasie waar die profeet die woorde van God na Hizkia toe bring, lees ons, toe draai hy sy gesig na die muur en hy bid tot die Here. Dit is 'n duidelike teken dat die koning 'n persoonlike verhouding met God gehad het. En in daardie oomblik besef hy, hy het 'n goddelike ingryping nodig. Besef hy, hy het 'n wonderwerk nodig, want hy gaan sterf. Sien, wanneer ons 'n wonderwerk in ons lewe of in ons situasies nodig het, moet ons tot die Here toe draai. Ons weet die woord van God sê, dat ons in ons binnenkamer moet ingaan, die deur moet sluit en tot God uitroep. Maar Hizkia was dalk so siek in daardie oomblik, dat hy alleen maar sy gesig na die muur toe kon draai. En in daardie, dit is baie interessant, dat die Here vir ons daardie woorde gee en sê hy het sy gesig na die muur toe gedraai. Sien, hy het weggekyk van alles wat ook 'n bron van hoop kon gewees het. Hy vergeet van wie hy is en hy het sy gesig na die Here gedraai en gebeet, my God is die enigste oplossing. Amen. Nou dat die frase nie 'n persoonlike verhouding met God gehad het nie, dis amper asof sy gebed
die Here se gedagte verander het. En wanneer dit met ons goed gaan en ons geseën is, moet ons daardie tyd gebruik om die Here net meer en meer te leer ken. Het ons nodig om in die goeie tye en die geseënde tye die Here se naam te verheerlik. Maar sodra dit met ons goed gaan, sodra ons geseënd is, dan doen ons die verkeerde dinge met die blessings wat ons ontvang. Terwyl die Here eenvoudig vra, bring tot my, bou jou verhouding met my. Wees 'n voorbeeld vir jou broer en jou suster. Wees 'n voorbeeld in woord, in gebed, in prediking, in leefwyse. En daarin bou jy aan die verhouding tussen jou en die Here. Geliefdes, hier is die gebed wat hy gebid het. Hy sê, ag Here, dink tog daaraan dat ek voor u aangesig in trou en met 'n volkome hart gewandel het en gedoen het wat goed is in die oë. En die Here het hom guns bewys. Die Here het hom genade op genade gegee en gesê, weet jy wat, ek gaan jou lewe met 15 jaar verleng. So interessante gebed hierdie. Hy het basies gesê, Here, ek het probeer om alles reg te doen en om te lewe deur u te behaag. Onthou my nou met genade. Onthou my vandag. Here, onthou my in my tyd van nood. Hy het vir homself gebid. Baie van ons voel dat mense vir ons moet bid en dis 'n goeie ding, ons moet vir mekaar bid. Maar jy kan ook vir jouself bid. Amen. Jy kan ook in hierdie persoonlike verhouding na Abba Vader toe gaan en bid vir dit wat jou tekortkoming is. Jy kan genesing oor jouself uitspreek in die naam van Jesus Christus. Amen. En so bou jy jou verhouding met die Here. En dan wat ook belangrik is, dis nie altyd die lang, groot woorde gebede wat die krag het nie. Ons sien in hierdie gedeelte, jy sien ons ding, dat jy al die groot gebede en lang gebede moet bid, sodat die Here ons moet hoor. Maar wat eintlik belangrik is daardie gewig van Hizkia se gebed. Na hy gebid het hy geween. So dit was 'n intieme persoonlike gebed tot God. En die Here het dit raak gesien. Die Here het die gewig van daardie gebed ervaar en toe het God sy situasie omgedraai. Prys die naam van die Here. Wil jy nie afsluit? Hizkia moes 'n onmoontlike situasie hanteer. Maar hy het tot God gebid en hy het gehuil te midde van alles en God het ingegryp. Amen. Die profeet was al op pad uit. Nie halfpad uit. Praat die Here weer met hom en sê gaan terug. En sê vir my dienskneg, hy sal nog weer lewe. Moet nooit jou geroep en jou bede tot God onderskat nie. Die Bybel leer ons dat elke gebed opgevang word. Elke gebed, of dit daai kort gebedjie, daai skiet gebedjie of 'n diep verlange na God is, word opgevang in die hemel. Amen. Die profeet was natuurlik seker 'n bietjie verwar. Ek sou gewees het, want skielik moet hy sê so spreek die Here en dan moet hy teruggaan en sê okay, wag, die Here se genade was vir jou groot. Jy sal nog 15 jaar lewe. En dan die probleem wat ons het is ons vou ons arms en wag op die Here om dinge te vermag in ons lewens. Maar wat ons moet doen is ons moet doen wat ons kan en die res los vir die Here. Want dis wanneer God ons seën. God seën elke poging in Christus Jesus. Maar as ons arms gaan vou, gaan jy lank wag. Geliefdes,
Die Here kan die tyd terugdraai. Die Here kan die tyd terugdraai op die skaduwee van verlore geleenthede. Die Here kan die tyd terugdraai op die skaduwee van foute wat ons gemaak het. Op die skaduwee van verkoeste tyd, die Here kan daardie tyd vir ons teruggee. Op die skaduwee van gelukkiger dae. Die Here kan die tyd terugdra dat jy weer vreugde in jou lewe kan ervaar. Maar jou geloof moet geanker wees in die Here. Jy moet 'n persoonlike verhouding hê met die Here. En wie al is, wie jy moet dit net begin beoefen. Ek weet dit is moeilik. Vir my was dit net so moeilik om met die Here te praat asof hy by my sit. Maar jy oefen jouself in die geloof. En jy begin ek elke dag, elke sekonde, daar waar jy is, die Here te raadpleeg in alles wat jy doen. En dan raak dit met 'n persoonlike verhouding. Nou weet ek, daar's 'n verskil tussen jou binnekamer gebed, wat net tussen jou en die Here is. Want dis in daardie gebed waar ons ons sondes bely, waar ons ons swakhede openbaar aan die Here, en waar die Here ons weer was in die bloed van Jesus vergewe en ons weer optel. Maar dan sukkel ons om in die openbaar te bid. Maar ek wil vir u sê, vanmôre is nie 'n probleem nie. Wees net onder die klank van gebed. Kom bid hier toe. Koop daardie uur in jou week uit om 'n verhouding met God te bou. Waarom ons dit nie sou wou doen nie, kan net twee dinge beteken. Die Here het jou gebless en jou geseën en nou gebruik jy dit of pas jy dit verkeerd toe. Of tweedens, jy is nie gered nie en het nie 'n verhouding met die Here nie. Die Bybel sê vir ons, ons moet die tyd uitkoop. Ek weet ons werk, ek weet ons is besig. Ek het dit verkeerd gedoen en my woensdae gebruik om miskien nog 'n besoek of twee te doen. Soos baie van julle weet, was ek by jou op 'n woensdag aan. Of het ek daardie woensdag aan gebruik in my voorbereiding om by Zelda hulle die diens te hou die donderdag. Maar het ek net hier besef, want ek het gehoor, ek het geluister wat die Here vir my sê uit sy lewende woord. Hy het my gesê, wees 'n voorbeeld. Wil jy nie maar 'n voorbeeld wees vir jou kinders? 'n Voorbeeld wees vir jou familie? 'n Voorbeeld wees vir jou geliefdes nie? En in daardie proses is dit nie die rede waarom jy dit doen nie, maar om te bou aan jou verhouding met die Here. Sodat die dag wanneer jy 'n nood uitroep, God jou ken en God jou genadig kan wees. Prys die naam van die Here. God kan die tyd terugdraai. Hy is ons hersteller. Amen. Hy het die hemel en die aarde beweeg om vir Hizkia te verseker dat sy planne uitgevoer sal word. Jesus. Hy sal die hemel en die aarde ook beweeg vir jou, net soos vir die koning. So lig jou oë op na die een waarop jy jou hulp vandaan sal kry. Jesus Christus, die Almagtige, God die Vader, die Seun en die Heilige Gees. En die Here is 'n waarmaker van sy woord. Hy sê as ons bid en vra, sal hy vir ons ver meer gee as wat ons kan bid of vra. Hy is jou hersteller en hy is meer getrou as die opkomende son. Amen. Amen. Prys die naam van die Here. Halleluja. Kom ons staan saam, musikante kan vir my na vore kom. Loof die naam van die Here. Kom ons bid net saam. Hemelse Vader, dankie weer vir u lewende woord vanmôre. Halleluja. Ek bid dat die Heilige Gees werksaam sal wees in elkeen van ons harte. Here, dat ons daarna sal strewe om 'n regter en meer ernstige verhouding met U aan te gaan. Dat ons U sal raadpleeg in alles wat ons doen.
dat Here vir ons die seëninge wat ons uit die hand ontvang deur genade so sal toepas, Here, dat dit sal groei en sal vrug dra en U naam sal verheerlik. Here, werk dit ook in ons om U raak te sien in alles in ons lewens. Dat ons U sal raadpleeg deur gebed en sal smeek en U getrou vir die kinders sal gee. Ons loof en ons prys U, Here, en ons sê vanmôre vir U dankie daarvoor in Jesus kosbare naam. Amen. Amen. Goed, ek groet dan ook ons aanlyn kykers. Mag U geseën wees daar by die huis en dan gaan Veruska vra om ons dan net af te uit te sing. Dis reg. Net my woorde heeltemal vergeet en ek sê ek voel om sing. Die kerk raad, asseblief net vir ons agterbly vir 'n oomblik aan die hofvergadering. Baie baie dankie vir die skat. Kies ons sal oorwin in Jesus naam. Ek glo en weet ek kan ons ken. Ons sit lekker saam voor die bos.